Ek dink een van die grootste foute wat mense maak wanneer hulle begin, is om failure totaal en al te probeer avoid. Hulle wil alles vooraf weet, alles perfek doen, alles veilig hou. Maar dis nie hoe groei werk nie. Jy gaan awkward voel. Jy gaan foute maak. Jy gaan daai waar jy wonder, wat doen ek? Dis normaal, want ons almal het so gevoel op een of ander tyd. Die probleem is as jy so bang raak om te fail dat jy nooit begin nie. Want dan fail jy klaar deur stil te bly. En dis wat ek moes besef. Klein messy aksie terwyl jy leer hoe om aanlyn inkomste te bou van jou foon af as 'n beginner met geen ondervinding, wat nie 'n tech guru is nie en wat geen besigheidsgraad agter jou naam het nie. Maar jy is bereid om te leer, want jy wil 'n beter toekoms vir jou kinders bou met meer sekuriteit. Dit gaan jou verder bring as perfekte beplanning ooit sal. So mamma, as jy gereed is om aksie te vat, al voel dit ongemaklik en messy, kom en ek probeer sodat ek met jou kan deel en presies kan wys wat ek besig is om te leer.